staan in die doopwater, dan kom ek agter hulle voel angstig. Ek het dit ervaar en elkeen wat ek gedoop het, het dit ervaar. Die angstigheid wat hier so sit is nie vrees nie. Die angstigheid wat daar sit is om 'n wete te hê dat Vader sy oefening sal aanneem. Maar jy hoef nie daaroor angstig te wees nie, want hy het gesê jy moet dit doen. Ja. So jy het dit klaar aangeneem voor jy begin het. En dis reg. Dis reg. So goed Piet, hy het my gebel, ons het 'n lekker warm gesprek gehad, ons baie dankbaar daaroor. Maar jy moet onthou, ons doop jou vandag hiervoor. In die naam van Vader Jahwe. Maar daar is net een. Net hy alleen. En hy ook sal deur die krag van sy Gees jou hier vanavond begelei. So die water bring nie heiligheid. Dit beteken dat jy word bedek. Dit wat was, word bedek. En wanneer jy terugkom, het jy 'n keuse om dit wat bedek is weer lewend te hou of hier te los en skoon hier vanavond weg te gaan. Want dis die teken van die verbond. Waarvan Vader sê, ek verwyder dit jou soos die ooste van die weste. En ek dink nooit weer daaraan. Wonderlik, nee. Uitstekend. Daarom, ons doop jou vandag in die naam van Vader Jahwe, sodat sy verordeninge in jou lewe jou passie sal wees. Dat jy deelgenootskap kan kry aan die wonderlike seëninge, beskerminge en alles wat daarmee in die boek vasgemaak is, net vir jou. Daarom doop ek jou op jou versoek, terwyl jy die volle bewustheid het dat jy Vader Jahwe volg in hierdie handeling. Is dit vir jou goed so? Dis goed so. Want jy kan my arm vashou, al twee handjies. Altyd. Jy gaan jou knie by hier wat gaan ek doen? Ek gaan maar net sit. Ja, ek gaan jou neus toedruk in jou mond sodat die water nie daarin gaan nie. Maar ek gaan jou nie so lank daar onderhou nie. Maar ek is so 5 minute droog.